het vandag drie getuies laat getuig ter versagting van die vonnis vir Oscar Pistorius. Dit is 'n sielkundige en sy berader, Dr. Hartzenberg, maatskaplike werker van die Departement van Korrektiewe Dienste, asook Pistorius se atletiekbestuurder Piet van Zyl. Sy berader het getuig dat hy steeds aan posttraumatiese stressindroom en depressie ly en dat hy steeds rou oor Reeva Steenkamp se dood. Joel Maringa. Hy is 'n maatskaplike werker van die Departement van Korrektiewe Dienste en sy amptelike aanbeveling nadat hy Oscar Pistorius geëvalueer het, is dat Oscar slegs 3 jaar korrektiewe toesig as vonnis kry. Gerrie Nel het die aanbeveling as skokkend onvanpas beskryf, maar Masipa het Maringa baie uitgevra oor sy voorstel oor gemeenskapsdiens. Sy wou weet wat behels die gemeenskapsdiens en Maringa het toe verduidelik dat die gemeenskapswerk wat hy voorstel behels 16 ure 'n maand. Dit is twee 8 uur lange werkdae per maand en dit behels skoonmaakwerk, algemene skoonmaakwerk, het hy gesê. So in die stadium lyk 'n vonnis van 3 jaar korrektiewe toesig met gemeenskapswerk na 'n werklike moontlikheid en dit was 'n vonnis wat aan die begin van die verhoor haas ondenkbaar sou wees. Piet van Zyl het daarna in diepte getuig oor die ritsprestasies wat Oscar in sy filantropiese werk as 'n ikoon in wêreldatletiek behaal het. En van Zyl gaan môre deur die staat kruis ondervra word omdat die staat nou eers 'n dik pak dokumente wat van Zyl by die hof ingehandig het as bewys van daardie werk moet bestudeer.